Ons reis verder uit Handelinge uit vandag. Ek het my koffie by my. Het is lekker warm hier in my studeerkamer waar ek opneem. So, ek hoop jy geniet ook die nieuwe weer en al die lekkertes. Ons trek by Handelinge hoofstuk 19. Ons is saam met Paulus in Efese, waar hy op sy sogenaamde derde sendingreis besig is om hier rondom die jaar 56 na Christus, vermoed ons sê 57, eintlik 7, nader na 57, is hy besig om vir 2,5 jaar te werk, nadat hy al duisende kilometers geloop het vir Christus, soliede kerk te groei daar in die gemeente, een gemeente waar Timoteus later een gestuur is met die eerste Timoteusbrief, stad wat eindelijk na Jerusalem die hoofcentrum geword het. Ek sê altyd van ons, as ons daar, excuse nie, een slikkie koffie, as ons daar in Efese loop, dan sê ek altyd vir jou ons, of as mense in een tour was, dan en hulle sê vir my, hulle was op die voetstappe van Paulus, dan vraag ek vir hulle, maar het hulle Johannes ook raak gesien? Want die apostel Johannes het vir jare in Efese gebly volgens die kerkelike oorlewering. Trouwens, ons vermoed, dit was sy hoofcentrum, so dink net, Johannes was daar, dus Patmos is nou nie te diep die see in daar van Efese se kant af nie, waar hy die openbaring ontvang het, Johannes bedoel ek, die van die 7 gemeentes aan wie Johannes eerste hoofstuk 2 en 3 gerig is, is die gemeente in Efese. Ons weet dat waarschijnlijk het die Johannes evangelie daar geskrywe. Paulus het 'n klompie van sy briewe daar in Efese geskryf, waarschijnlijk die eerste Korinthe brief en so aan. Paulus was so, vernoem hy in 2 Korintiërs 1, by geleentheid ook in gevangenisstraf, so lei ons af. Hy vertel hoe hy vir wilde diere gegooi is daar in Efese. Dit is eintlik aangrypend as jy 2 Korintiërs 1 lees, hoe hy vertel dat hy sê, dat het so erg was, dat hy alle hoop om te laat lewe, laat vaar het. En dan een van die mooiste, minst raakgeleeste tekste, jy kan het maar gaan lees daar in 2 Korintiërs 1, wat Paulus vertel, hoe hy die selfde troos wat hy ervaar het, hoe hy dit nou deel met medegelowiges, dat hy hierdie leiding deurgegaan het, so dat hy Christusse troos kan belewe, en so dat hy Christusse troos verder kan aangee, wat vir my altyd net merkwaardig van Paulus is. Hy kla waarachtig nooit, hulle slaan vorm in stikke, en dan syng hy een loflied, het ons gesien in Filippi, Handelinge, waar is het 16 vers 2, 23, hulle sit om in die tronk, dan skryf hy sy mooiste briewe uit die tronk uit. Sy lewe hang in die draaikie, ons gaan nou sien Handelinge 20, word daar, kom die profeet en sê hy sal doodgaan, dan sê Paulus, nou maar dis hoe dit is. Jete, ons kry het nie eens reg om op veilige plekke veilig te loop nie. Wat nou nog te sê, meeste christene, ons sukkel, elke tweede preek gaan daar oor, dat ons nie moet bang wees nie, ek weet nie hoekom nie, want het lyk my ons is bang. Iemand vraag my, dit het my verskrikkelijk gepla, ek dink ek het laas week ook daarna verwijs, vraag iemand my, en nie christen, of nie kerklike, kom is julle christene so bang, daar is nie iets nie of julle is bang, as daar een nieuwe app uitkom, en julle is nie seker nie, is julle bang, dis die antichrist, as daar een of ander antivirusmiddel kom, is julle bang, as julle iets hoor, dan dink julle daar is een of ander teken van die tyd, kom is julle christene so bang, vraag die ou my, ek sê van nie, ons is maar dapper meisie jong, ons skrik eindelijk vir niks nie, behalwe vir een virus en een nieuwe cellfoon app en maar Paulus lewe anister, hy lewe vir Christus, hy lewe in die leeukind, en daar kom ons gaan kyk nou, ons het nou die eerste groot episode raak geloop, maar daar is een aangrypende volgende verhaal, kan ek jou gauw soen toe nooi, en dit speel af, en onthou jy, ek het vir jou gewys nou van die tempel van die Hanna Artemis, wat vir amper 1000 jaar een van die 7 wonders van die antieke wereld was. Nou, excuse me, is my goeie koffie mors nie, so ek kan nie my lekker koffie so nou net staan en laat koud word nie. Kijk, ek sê, daar is dan 2 dinge.
as ek nou mense moet straf, dan sal ek vir hulle koue geblikte koffie gee. Ek gaan nie die name van die koffie noem nie, want ek dink dit moet verbode name wees. Ek begin met 'n F of 'n R. Maar los dit. En dan gooi jy so 10 lepels suiker in en jy laat goed koud word, dan gee jy dit vir mense. Oh, gaan nie moeilikheid wees. Een oom het eendag vir my sê, Hubert, jy moet ophou grappies oor koffie maak. Ek sê, ek maak nie grappies oor koffie nie, oom, ek is ernstig oor koffie. En toe is ek nog dieper in die moeilikheid. Dit was seker die oom wat vir my gesê het, ek stel om diep te leer. Het sê ek, oom, kan as jy maar net by vlak te leer gesteld begin nie. Nou ja. Atata, goeie koffie. Nou, punt is, Paulus is in die stad waar een van die 7 wonders van die antieke wereld is. Jy ken hulle, die hangende tuine van Babylon, dit bestaan nie meer nie, die ligtoren van Alexandrië, wat nie meer bestaan nie, die piramides wat ons nog kan sien, die tempel van Halikarnassus, ek dink een Zeus tempel, is dit in Pergamon, nee, ek kan nie onthou nie, of die Zeus tempel in Pergamon, nee, ek kan nie onthou nie, en die tempel van die Diana Artemis, en die andere kan ek nou nie so allemaal onthou nie, maar dit was een moedsien vir baie mense, hierdie reuse tempel. En so sterk was die Diana Artemis, sy was die godin van genesing, van vrugbaarheid, sy was een combinatie van een moedergodin, van die godin wat sorg vir jagters, wat sorg vir vrugbaarheid, vir lewe. In elk geval, die Efesiërs het haar so machtig beskou, dat daar vertel word, ek kan nou nie onthou wanneer precies nie, ek het dit nou nie nagegaan onlangs nie, maar ek onthou die verhaal, hoe een leer, een vijandige leer, Efese wou kom inval, en met hulle bote tot daar in die, na by die hawe gekom het, en toe vat die Efesiërs, een stuk rooi lint, en hulle binde daar van die hawe af, al die pad terug, tot rondom Diana se tempel, en toe die vijandige leer dit sien, toe sê hulle, hoe, ons kan nie teen Diana Artemis ook veg nie, toe het hulle pad gegee. Nou, Artemis is besoek deur duisende mense, en daar was, soos wat het mag gaan by al die tempels en attracties, was daar een goeie bezigheid aan die gang vir die ouwens wat silverbeeldjies gemaakt het van haar afbeelding. Maar Paulus het deur sy prediking daar in Tyrannus sy sal, het hy vir die ouwens vertel, daar is net een God, want daar wil hy dit na teen ook gedoen, die ware God. En so kom dit toe dat hulle begin bankrot raak. Kan jy dit glo? Is dan nou nie aldag dat die kerk, die besigheidswereld, bankrot maak nie. Is gewoonlik, as daar betogings is, die politici en die manne wat in die straat hardloop. Maar hier kom Paulus. En hierdie evangelie van Jesus Christus is so krachtig, dat een van die 7 wonders amper toepreek. En toe kom daar nou opstand. Silversmit lees ek Handelinge 19:23, Demetrius het al die manne by mekaar geroep en gesê, hierdie Paulus is bezig om groot aanhang te kry, en hy sê, hierdie goed wat so met die hande gemaakt word, is nie gode nie. Ons bedrijf staan in gevaar om 'n slechte naam te kry, en hierdie tempel van ons gaan na rol verloor. En dan skree almal wat dit oor groot is die aanhang, en dan barst dit uit oor die hele stad, en allemaal stroom naar die theater toe. Want hou jy, ek het vir jou foto's gewys, kan ek goed weer wys, van die Diana Artemis, waar is dit, kom ek krijg goed weer die tempel. Sommar die foto wat ek het gauw kyk, wat ek om hier self kry. Goed, hier sal sommer weer een keer, dit is hoe die tempel sou gelyk het, volgens die kunstenaars voorstelling. Daar is nog eniekie, kom ons gaan achteruit, so sou dit gelyk het, daar is die groot arena waar toe allemaal hardloop, daar achter is die tempel, hier so is die arena, waar die mense dan in sou gehardloop het om vir Diana te sien. En altyd sê ek daar in Efes, ek moet gou kyk, waar is die een foto, lyk my het om nou weer afgegooi, dit ek altyd met die ouwens gaan sit daar in die amfitheater, daar is hy, so hier sommer een foto wat ek een keer geneem het, terwijl ons daar gesit het, merkwaardige arena, 30.000 mense, as ek recht kan onthou, kan daar sit, en hier plik hulle allemaal op, en is een reuse betoging, teen Christus, teen die evangelie, en hulle skree vir 3 ure lang, vers 34, groot is Diana, van
Efese. En dan kry die stadsklerk dit reg om hulle te kalmeer, vers 35. En hy vertel, het ons, sy, almal weet ons nou hoe belangrik is sy, haar standbeeld het in die hemel geval. Dit is interessante opmerking. Ons weet, in een plek soos Taurus, in die antieke plek, het ouwens letterlijk een meteoriet aanbid, wat in die hemel het, julle weet ons nou maar meteoriete tref, teken die aarde. Maar ons het nie aanduidings van so'n meteoriet, wat in Efese geval het nie, maar tydens bespiegel nogal dat daar so iets was. Dat hulle, want vir die antieke mense die planete gelewe, hulle het ons nou die name van gode, vandag nog Mars en Jupiter en Venus, Mercurius, en het ons geglo, as daar so'n meteoriet val, dan sê die gode nou vir jou iets. Maar hoe dit ook al sê, terwyl hulle nou so praat en betoog, wil Paulus tussen hulle instap. Kan jy het glo? 30.000 mense is aan die betoog en Paulus sê, kan ek bietjie met hulle praat? Sjo, vers 30. Maar partij van die Asiarge, is nogal interessant, ek het nou nie tyd om by al die termen stil te staan nie, maar dit is nogal die invloedryk ons, dit is die biljonairs, die Elon Musks van die dag, en die Bill Gates, die manne met die groot geld, wat ook nogal die kultus van Rome na Efese toe gebring het, Roma Eterna, dit is nou technische dinge, maar hulle help Paulus, hoe Paulus het ook een klompje invloedryke mense, wat waarschijnlijk reeds tot geloof gekom het, wat vir hom sê, moet dit nie doen nie, Paulus is net nie bang nie, nee, hy is nie dom nie, hy is net nie bang nie, hy het ons laat sy leven verloor, die vroege kerk het ons verstaan wat Markus 8 vers 34 beteken, jy moet jou kruis opneem en my volg, want jy gaan jou leven verloor, verloor het nou betyds, dan het jy niks mee om te verloor nie, die vroege kerk het klaar alles verloor, en as jy Jesus volg, het jy klaar alles verloor, wat kan een misdadiger aan jou doen, wat kan die wereld aan jou doen, behalwe as jy nie die evangelie recht glo nie, as jy net een bewonderaar van Jesus is, o, dan verloor jy baie, as jy een volgeling is, dan het jy niks meer om te verloor nie, want jy het Jesus gewen, en jou leven vir hom verloor. En dan uiteindelik is die oproer nou bedaar, en die stadsklerk die ouwens tot orde roep, want dit is nie goed vir Rome, as ek goed gebeur nie. As die Romeinse keizer hiervan hoor, kan daar groot moeilikheid wees, en daarom kry die ouwens rustig, en die bijeenkomst is toe uit mekaar. En dan, hoofstuk 20, nadat Paulus dit nou gedoen het, hierdie keer vlug hy nie, hy kies homself weg te gaan, en dan vertrek hy weer Macedonië toe, toe hy soom die kaart al die pad op, nou gaan hy weer daarna Filippi, en Berea, hy begin in Neapolis, waar hy aan bal gaan, en gaan besoek weer sy geliefde Macedoniese gemeentes, want hou ek het laatst gesê, dis die best bewaarde geheim van die Nieuwe Testament, die Macedoniërs, gaan lees maar die Filippense brief, 1 Thessalonicense, 2 Thessalonicense, gaan lees maar Paulus sy eie getuienis oor die Macedoniërs, in 2 Korintiërs 8 en 9, hulle is die mense van die gees, hulle is die mense wat vir Paulus min moeite gee, nou sy op sy tweede besoek aan hulle, nou moet jy onthou, hy is daar uit mekaar geslaan, hy is in Filippi in die tronk gegooi, en daar is Paulus alweer in Filippi, net soos wat hy in die begin van hierdie derde sendingreis weer deur, lyk vir ons Iconium Lystra derbe geloop het, daar waar hy ook gestenig is. En dan het hy die mense daar bemoedig, en dan het hy Griekeland toe gegaan, waarskynlik Korinthe toe. So daar uit Macedonië, as jy nou 2 Korintiërs 2 en 2 Korintiërs 7 lees, is Paulus nog in een dispuut met die Korintiërs nadat hom weggejaag het. En dan skryf hy daar uit Macedonië vir hulle sy tranebrief, so noem hy dit in 2 Korintiërs 7. En dan stuur hy dit met jy van sy helpers, en dan is die nuus dat hulle hom vergewe het, en dan reis Paulus af weer Korinthe toe. Hy het toe in Griekeland aangekom, dis nou wat het, dis waarna hy verwys in sy eie brief, 2 Korintiërs 7, en 2 Korintiërs 2 en 7, Handelinge 20 vers 3, het in Griekeland aangekom, waar hy 3 maande geblei het, waarskynlik om te oorwinter, en ons het alle rede om te glo, dat Paulus oorwinter in Korinthe, en dat hy van hieraf die Romeine brief skryf. Want in Romeine 16 stuur hy groete
van die kant van mensen wat in Korinthe bly, soos Erastus. En dan is Priscilla en Aquila weer terug in Rome, wat vroeger saam met hom in werkzaam was hierso. Ons het ons nou vroeger, ek het niet in groot detail daarby stilgestaan nie, maar Priscilla en Aquila het saam met Paulus hier gewerk, in Handelinge 19. Ja, dat moet ek het toch net sê. Terug na Handelinge 19, toe Paulus het daar gewerk, en hy het mense, Priscilla en Aquila het onderrig gegee, Handelinge 18, vers 24 en verder aan Apollos, wat nog niet volledig onderrig was, en die volle waarheid van die skrif nie, en hulle onderrig om, hier word een man en een vrou genoem, later in die 16e eeuw word Priscilla sy naam weggelaat, in sommige tekste, want dan mag vrouwens nie meer onderrig gee in die kerk nie. Hier gee een vrou onderrig. Paulus het geen probleem daarmee dat vrouwen onderrig gee nie. Ek sê weer, as Paulus sê een vrou moet stil bly, is de enkeling. Maar, en net soos wat hy vir vrouwens sê om onderdanig aan die mans te wees, sê hy dit ook aan die mans, om aan mekaar onderdanig te wees. Dit is nie net die uitdrukking wat vir vrouwen gebruik word nie. Mans kry hy selfde opdracht in die Efesiërs, dat hy aan sy vrouwen onderdanig moet wees. Efesiërs 5 vers 20. So Paulus het een baie plat gelykheid tussen man en vrouw in die kerk. En dan het ons gesien daar in Efese, het Priscilla en Aquila onderrig gegee. Hulle het vir Apollos onderrig in die volle waarheid van die doop, want hy is net met Johannes die Doper se doop gedoop. Nou hier sien hom. Die groot doop en die klein doop, en ek gaan nie daarby in nie, maar was so al so 'n gevegpunt en is vandag nog. Vroeger as jy nie was die klein doop die groot ding, en as jy dan had groot doop, was jy deel van 'n sekte. Vandag sit weer amper andersom. As jy nou laat klein doop klein gedoop is, as jy een sekte, en as jy nou nog nie gehoorsaam in die gees nie. Die interessante is, nou koop jy dit gehoor in Handelinge. Handelinge het geen vaste patroon, hoe die doop werk nie. Onthou jy? Kom maar kyk gauw. Handelinge 2. 3000 mense word gedoop op Pinksterdag, onthou jy? En ek het vir jou gesê toe ons daar was, Jerusalem is in die woestijn. Daar is geen plek waar Petrus hulle 3000 mense kan onderdompel nie. Nie water in kry in die Rieslem nie, dit is een woestijn, water is in cisternes, daar is nie damme nie, en daai water wat daar is, die Siloam bad, en daai van Johannes 9 en Swan, en Johannes 5, daai twee baddens, is reinigingsbaddens, jy kan nie 3000 mense daar deurjaag nie, so verseker het Petrus hulle versprinkel, maar hy sê ook in Handelinge 2 vers 38, die belofte is vir hulle kinders ook, so hulle doop groot en klein, Handelinge 16 hoor ek, hy doop een oikos. Nou, it goes without reasoning in die antieke wereld, dat die oikos, een huisgesin, allemaal is wat onder jou dak is. Daar is nie eens een gesprek daar in die antieke wereld nie. As jy een oikos doop, doop jy allemaal. Selfs die besoekers, selfs die slawe, selfs hulle kinders. Paulus sê in 1 Korintiërs 1, hy het die oikos gedoop van Stefanus. Goed. Maar hy doop ook groot mense as hulle tot bekering kom. In Handelinge 8, Filippus althans, doop by die hof, die onthou hier die hofdienaar van Ethiopië, en hy onderdompel hom waarschijnlijk, en ek dink Paulus het onderdompel, want sy beelde om saam met Christus te sterf en op te staan, Romeine 6, onderstel dit. So die Nieuwe Testament is nie gepla oor die mechanica, hoeveel water, hoe groot of hoe klein jy is nie, maar oor die theologie. By Handelinge, in Lukas, is daar ook nie een vaste patroon nie. In Handelinge 8, in Samaria, onthou jy, as Petrus daar kom, onthou jy, ons het mos die Samaria-syklus, daar in Handelinge 8, waar Petrus in, of die Petrus-syklus, waar hy begin buiten Jerusalem optree, van Handelinge 8 vers 4, tot so daar by hoofstuk 11. En in Samaria, word mense gedoop, en dan ontvang hulle later die Heilige Gees. In Handelinge 10 draai dit net om. Cornelius ontvang eerst die Heilige Gees en dan word hulle gedoop met die waterdoop. So daar is geen vaste patroon en hier in Handelinge 18-19 word mense oorgedoop of 'n tweede keer gedoop wat deur Johannes die Doper gedoop is. Johannes die Doper se doop word nie erken as 'n Christelike doop nie. Ek weet baie mense sê vandag omdat Jesus groot gedoop is,
moet ek ook groot gedoop word. Maar Johannes die doper, se doop is nie die christelike doop nie. Daarom herken die vroeë kerk het nie. Jesus laat hom deur Johannes die doper doop en jy moet gaan verstaan hoekom. Jy moet daarom een bietjie die Nuwe Testament beter lees. Om daardeur te sê ek voldoen aan die roep tot bekering. Ek word die belichaming van die doper se boodskap. Ek is die een na wie hy verwys. Dis wat Jesus bedoel. En Apollos en Priscilla en Aquila keer dan terug na Korinthe toe. Goed, nou is Paulus in Korinthe, ons is in Handelinge 20, en nou gaan hy Troas toe, soos wat hy, en ek wens ek het nou baie tyd gehad, ek wil veel mooi die tydsberekenings wys. Maar as hy daar vertrek uit Filippi, vers 6, die feest van die ongesierde brode, dan is het Paulus' punt om vir Pinkster in Jerusalem te wees. Nou wat is die tydsbestek hier tussen? 50 dae. Vanaf Paasfeest tot by Pinksterfeest, 50 dae. Dis wat Pentekost beteken, Pentekostei. Latijn is 50 dae. So Paulus het nou 50 dae om van Filippi af al die pad tot in Jerusalem te vorder. En nou vertrek hy, sien ons, vers 6, Handelinge 20, en 5 dae later is hy in Troas, Troje. En dan is daar een interessante verhaal, nou vertel Lukas weer vir ons, hy het baie keer een reisberig, en dan een episode, dit is ons nou mooi. Nou is ons weer by een episode. Hulle het by mekaar gekom, op die Sondag. Letterlik staan daar in die Grieks, die eerste dag na Sabbat, Mian Sabbaton. So ons weet precies wanneer die vroeë kerk by mekaar kom. Ons is net nie seker of Lukas die Joodse of die Griekse of die Romeinse manier volg nie. Bedoel hy die Saterdag aand, want as hy Joodse kalender volg, dan begin die eerste dag van die week Saterdag aand. Want die Sabbat is ons Vrydag sononder tot Saterdag sononder. En hier en daar volg Lukas in Handelinge Joodse kalenders. Maar ons weet bijvoorbeeld in Handelinge 3, daar wat Paulus, ach Petrus lig gaan staan en bid in die middag in die tempel, volg hy die Romeinse kalender, dis soos ons in het. Middernacht tot middernacht. Ons vermoed, hy doen het hier ook. So, Sondag, eerste dag van die week, Sondag aand. Paulus, en dit korreleer met Paulus' eie briewe, Romeine 16, trek terug, 1 Korintiërs 16, vertel hy dat die kerk op die Sondag by mekaar gekom het. Ons lees ook in Openbaring 1, dat Johannes op die dag van die Here, so is die Sondag genoem, nooit noem die Nuwe Testament die Sondag as Sabbat nie. Ek het so groot geword met die Sabbatdag, dis omdat ou dominee en ou pastoor nie die Bybel gelees het nie. Die Nuwe Testament ken nie as Sabbat, die Sondag as Sabbat nie, die Nuwe Testament ken die dag van die Here. En die vroeë kerk moes 7 dae van die week gewerk het. Die Romeinse Ryk het nie 'n afdag gehad nie, het was eers keizer Constantijn wat het gedoen het. So wat het die vroeë kerk gedoen? Ons lees uit die vroeë kerkvaders, hulle het voor son op en na son onder by mekaar gekom. En nou is ons by so'n geval. Dis op die Sondag dat hulle by mekaar kom. En hulle hou 'n gemeenskaplike maaltyd. Dis hoe die vroeë kerkse bijeenkomste was. Hulle het geëet. Ons nagmaal is 'n stukkie soos 'n tjertsie wyn en 'n tjertsie brood. En dan betwy ons nog of dit wyn of water is, druiwesap is. Ai julle. Skus, dis 'n ander gesprek. Maar die vroeë kerk het geëet. Dit is een maaltijd gewees, een agape, een liefdesmaaltijd. En Paulus is daar, en hy gaan met hulle praat daar in Troas. Daar het hy ook een kerk geplant. Ja, ek wonder hoeveel gemeentes het Paulus geplant. Ek sal graag, een dag en hier namals, sal ek graag so vir een eeuw of twee saam met Paulus wou sit en sê, vertel my alles. En daar was heel wat lampe in die boevertrek, so hierdie is mense wat ryk is, ons hoor ook ons op 'n tweede verdieping. Meeste huise het bekend gestaan as 'n soort insula. Dit het beteken op die grondvlak, ek het al verduidelik, was jou winkelkie. En dan het die familie bo gebly en die slawe en die diere agter. Maar daar was ook meerdere verdiepings. En meeste mense huise was op mekaar. Ons weet bijvoorbeeld daar in Antiochië by die Orontes rivier waar Paulus Handelinge 13 begin het en waar hy ook nou die derde sendingreis begin het, waar hy gedeeld gaan bly het. Bereken ouwens was die bevolkingsdigtheid in die eerste eeuw 5 keer hoër as New York.
het een ou gaan bereken. Nee, het teken nie, hy was 5 keer meer mense, die ons het net 5 keer meer op mekaar geblei. En ons weet, die huise was nie goed altyd gebou nie. Die Romeinse keizers het verbied dat perkarretjies nie dag in die stede op die cobblestones ry. So in die nacht was stede chaotiese plekke, want die mense het, het letterlik hulle in die nacht het hulle voorrade in hulle winkelkies toegebring, die perkarretjies het ingekom, hulle het die plek bemors, jy kan dink hoe mors donkies en perde, dit was een geraas soos wat die ouens voorrade indra, baie mense het nie ander hulle water by die vensters uitgegooi en selfs hulle riool, stede was nie altyd 'n lekker plekke nie, maar hoe dit ook al sê, dit was veilig. As jy nou regtig 'n bietjie geld gehad het soos hier, want jy het 'n redelike groot huis, en hier is die vroeë kerk nou by mekaar. En daar was heel wat lampe, want dit is al manier, as jy ryk genoeg was, arme mense, nou moet ek dit vannag sê, maar arme mense het maar hierdie, waar is my klein lampe, ek het nou oral om my, ek sien hom nou net daar oorkant my staan, dat ek gou wys, dat ek net gou gaan halen, excuse, my kat lê ook hier op die stoel, net gou my lampe kry. So, hierdie was 'n typiese olielampie. In die antieke wêreld. Hier is nou 'n moderne weergawe, dit was altyd daar in Nazaret vir die ouens kruis ons daar loop. Maar 'n gewone ou het maar so 'n lampie gehad, dan die cheap olie ingegooi. En arme mense het goedkoop olie gebruik, so dit brand jou huis se dak pik swart. As jy nou regtig ryk was, het jy goeie lampe, fakkels gehad. En dis waarskynlik hier waar Paulus is by meer welvarende mense. En 'n jong man met die naam Eutychus. Nou, weer een keer. In die Grieks word hy op twee maniere genoem. Hy word Nianiskos genoem en een pais. Nou, een pais is een kind van tussen 9 en 14 jaar oud. En een Nianiskos is een jong man. Maar ons weet die woord pais word ook dikwels gebruik vir 'n kneg. Een goeie jong slaaf. Een slaaf, iemand wat baie geliefde slaaf het, sal praat van my pais. Dis ons probleem met daai kneg of slaaf van waar is dit, Lukas 7, die ambtenaar, wie sy knecht of slaaf geneest word, Matthäus, Lukas en Johannes benoem hom elke keer Annister. Maar feit is, hierso vermoed ons, Eutychus beteken eindelijk, ja, iemand met goeie geluk, maar hy het nie daai aand nie, iemand met die geluk aan sy kant. Ons vermoed, dit was 'n jong slaaf. En terwyl Paulus nou so preek, het hy Eutychus vaak geword. Gee my altyd goeie moed, want ek het al baie ouens aan die slaap gepreek in my lewe. Jo, ek onthou, ek het dit al vertel, maar van 'n oom wat een keer by my kom, en ek hoop tot vandag, toe hy die grapie gemaakt, hy sê, jy weet Stefan, toe hy so preek, hoor ek die ouwe langs my, begin so lekker diep asemhaal. En toe ek hoor, toe gebeur dit, kom maar so klein snorkie, en ek druk so in sy sy, en hy maak sy een oog so op, hy sê, skat, ek draai nou om. Ek wou nie weet of het een grapie is nie. Maar ek het altyd moed as Paulus ons in die slaap preek. Trouwens, maar ernstig, Paulus was nie imposant nie, hy sê dit self. Hy haal die skinder nie so oor homself aan, waar is dit? 2 Korintiërs 10 vers 10, waar hy sê, daar word ons gesê, sy briewe is kwaai, maar sy persoonlike teenwoordigheid is flou. Paulus is soos kook sonder gas. Hy is flou. My kat lê net hier so, ek sien sy lê haarself in lek, lê net stil en mooi. En nou is dit 'n bewys hiervan. Hy sê ook vir die Korintiërs, onthou jy waar, 1 Korintiërs 1 vers 18 tot 25. Hy het nie na Korinte toe gekom met retoriese vaardighede en hy het nie 'n kursus geloop in self-presentation en how to speak en so aan nie. Nie laat iets fout is om te leer om beter te praat nie. Ons allemaal moet. Ons skuld dit vir mekaar. Ek sê altyd, ek moet nou een dag, een van die theologie studenten, toe ek nog in die jare, toe ek een jong prof daar by Tux was, en moes ons ook as die finale jaar studenten hulle proefpreek hou, dan moes ons ook hulle gaan krit, as jy nou wil. En ek onthou, ek sê een student gesê, dit was een baie goeie preek. Jy het net een woord gekort en jy moes om 15 minute vroeger gebruik het. Hy sê, wat is dit prof? Ek sê die woord, amen. Nou ja, het geld vir my ook, nie?
my het mos daar vertel, my jongste dogter, toe sy klein was, het een keer gesê, pa, jy preek my oor een pap. In elk geval, Paulus preek, lyk vir my hierdie Eutychus, wie sy naam eindelijk beteken, good fortune, as jy nou wil in Engels. Hy val daar van die tweede vloer af, hy sit daar in die venster, want is warm, jy kan dink, die huis het nie goeie lig nie, want jy maak het maar toe met hout, om diewe uit te hou, daar is nie diewering, of jy sit maar diewering in, maar daar is nie glas nie. En daar val hy kaplaks. Paulus preek om aan die slaap, en daar val hy man. En hy lê vir dood daar, en Lukas vertel het in een beweging, vers 10, Paulus stap af, tel hom op, en sonder vreeslike omhaal van woorde, is hy weer terug. So dit word nie deur Lukas as 'n massiewe wonderwerk voorgehou. Maar mense het toch een Elia gevoel hierso, soos wat Elia of Petrus op later, nee, want hy daar by die weduwee, daar in Handelinge 8. Paulus dieselfde. En ek sê altyd, ek wil graag met Eutychus ook een dag in die hemel wou praat. Ek sou graag wil hoor sy getuienis van daai aand. Ek sit nog en luister, ek slaap, ek maak my oë in die hemel oop, en die volgende oomblik is Paulus hier, en hy sê, Here, daai man het nog nie klaar geluister na die preek nie, en daar is ek weer terug. Uit die hemel uit en terug. En toe het hulle daar tot dagbreek gesit. En dan sien ons hoe Paulus vertrek, hoe hy per skip Assis toe gaan, maar Paulus stap. Al die pad uiteindelik tot by Mitylene, dan kry hulle hom by Assis, dan tot by Mitylene, en uiteindelik tot by Milete. En as jy ooit in Berlijn kom, of al daar was, gaan bietjie na die Pergamon Museum toe. Daar is, ek sê altyd vir jou, ons, as ons daar in Turkije is, en ons is nie Pergamon, dan sê ek altyd vir hulle in Berlijn ook gaan kyk, want hulle die hele tempel van Zeus daar in die Pergamon in Berlijn gaan oorbou. Maar daar is ook een façade wat die Duitsers gaan haal het uit die stad Milete. So recht langs die Pergamon tempel, stap jy so na die Berlijn museum, as jy hier die reuse façade van Milete. Ek het hier op my foon. O ja, en in die Einste Museum is ook die ingang van Nebukadnesar se paleis in Babylon. Ja, is 'n museum om te sien. Ek vat graag 'n besoek daar as ek daar in Berlijn is. In elk geval. En dan Paulus besluit om Efese verby te hou, want hy wil vir Pinkstertyd in Jerusalem wees. En dan praat hy vir Oulas in 'n wonderlike toespraak met die ouderlinge van Efese. In die stad Milete. Dis 'n typiese afskeidstoespraak, amper soos die aartsvaders. Vertel Paulus hoe hy onder hulle gearbei het, is die laaste keer dat hy hulle sien, lewendig. Hoe hy vir amper 3 jaar in hulle midde gewerk het, vers 19, hoe hy die Here in nederigheid gedien het, absoluut. Paulus wat self werk, hard werk, dag en nag werk, om die evangelie uit te dra. Hy het in die openbaar gepreek, ek het in julle huise gepreek, vers 20. Ek het jode en grieke vermaan om hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe, sê hy, vers 22. Wat daar met my gebeur, weet ek nie. Net die Gees weet. Maar wat ek wel verwag, en dit sê allemaal vir my vervolging, maar al is my lewe kosbaar, Paulus is nie onverskillig nie, vers 24, is dit vir my van geen belang. Of ek reken, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi, en die roeping kan klaarmaak, en dit is om die evangelie van Godse genade te verkondig. Paulus se lewe in 'n netedop, precies wat hy jare later vir die Filippense skryf. Nou nie jare nie, 'n paar jaar later. Vir my is om te lewe Christus. Filippense 3, ek los alles agter en ek jaag die lewe met Christus na, met alles in my. Oh, het is mense wat weet wat waarvoor God hulle geroep het en wie hulle geroep het, wat sinvol lewe. Vra vir Paulus, dan is jy nie bang om dood te gaan nie. Nee, jy is nie onverskillig nie, hy sê dit, hy sê ek minag nie my lewe nie. Ek is nie soos baie mense wat sê, ag Here, jy moet my maar kom haal. Ek kan nie meer lewe nie. Gaan niks daarvan nie, hy wens nie die lewe om nie. Hy is nie soos baie ons wat net sit en wag vir die wegraping, mag daar 'n wegraping kom, maar die Nuwe Testament nie eens leer nie. Maar mag daar nou net 'n wegraping kom, dat ek van hierdie gemors kan wegkom nie. Paulus sê, ek is hier om my roeping te voltooi, en al moet ek ly, so be it.
Ek verkondig, ek maak Christus bekend. Ek het onder julle almal rondgegaan, vers 25, och hier is mooi, en die koninkryk van God verkondig. Een woord dat Paulus nie so baie in sy briewe gebruik nie. Nou weet ek, julle sal my nie weer sien nie. Dis hartseer. Moes jy al mense groet wat jy oortuig is, jy gaan hulle nie weer sien nie. Ek moes al. Dit is baie swaar. Ek verklaar vandag dat het nie my skuld is as jy van julle verlore gaan nie. Paulus bedoel hy die volle, dan sê hy dit, hy die volle raadsplan van God aan julle verkondig. Ek vraag graag vir leraars en leiers, wat is die volle raadsplan van God? En ek weet baie mense sê, met vir ons vertel, hulle gaan hel toe, dis die volle raadsplan van God. Paulus sê nie, nie, die evangelie, die goeie nuus is die volle plan. Vers 24, ek die evangelie verkondig. Ek het vir mense gesê, hulle moet glo in die Here Jesus, dit lyk vir my, is die omvang. Nie die hel nie, maar Jesus is die raadsplan van God. Nie dreigemente nie. So as iemand verlore gaan, is dit op hulle eie. Ek het gedoen wat ek moes doen. En dan waarskei in vers 28, dat wilde wolwe op pad is. Dwaalleer, die groot probleem van die vroeë kerk, dwaalleer. Al Paulus' briewe is ongeveer geskryf teen dwaalleer. Eerste Petrusbrief, tweede Petrusbrief, die Johannesbriewe, dwaalleer, wat hy evangelie net so 30 grade afdraai. Hulle sal die kudde van die Here kom verskeer. Daarom sê die ouderlinge se werk om die kerk van dwaalleer te vrywaar. En daarom, ek onthou, ek vra altyd vir ouderlinge, ek doen dit nou nie meer so baie, maar vroeger toe ek baie kerkraadskolings gedoen het, dan vra ek altyd vir ouderlinge, vertel vir my hoe julle onderrig word in die Here se woord. Ek onthou ek het op 'n keer vir 'n paar ouderlinge gesê, ek sien julle nooit in 'n Bybelskool wat ek aanbied. Ek sien julle nooit in 'n plek waar julle toegerus word. Hoe het julle die regte kennis om toesig te hou, om die wolwe weg te hou? En ek sê nie hoe van 'n Bybelskool te sit nie. Maar jy moet, as jy geroep is om die Here se kudde te beskerm, moet jy die waarheid ken. Dan moet jy kan onderskei tussen dwaalleer en die waarheid, tussen lig en donker. En dis wat Paulus sê, wees waaksaam. Ek het julle vir 3 jaar onderrig, vers 31. Nou vertrou ek julle aan God toe. Dis hoe jy afskeid neem. Dis hoe jy afskeid neem, ook as jy op jou sterfbed lê. Vertrou julle aan die genade van God toe. Die woord van God is magtig om julle op te bou. En julle te laat deel in die seëninge. Ek bid dit elke dag vir my vrou, vir my kinders, vir my huis, vir my geliefdes. God is magtig om julle te bewaar. En dan sluit Paulus af, en dis my die mooiste, sy laaste woorde vir die ouderlinge wat hy nooit weer sal sien nie. Ek het niemand van julle se geld gevat nie. Ek het hard gewerk met my eie 2 hande. En ek sê dit mos nou altyd sê oor hierdie teks praat. En ek moet dit nou weer sê. Ek wens hierdie teks was nie in die kanon nie. Ja, jy het reg gehoor, ek wens hierdie teks was nie in die Bybel nie. Want toe ek het die eerste keer gelees het, het dit my lewe left, right and center skoon gebou. Want dit het my hele lewe verander. Ek moet sê, as daar een van die tekste is wat my lewe verander het, sit hierdie ene. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys ons moet hard werk sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Oog, ek het groot geword. Die kerk se suinige plek. Ek was self suinig. Ek is nog steeds suinig as ek nie my hart oppas nie. Ek onthou as 'n jong dominee, voordat ek by die universiteit beland het, vra teologie studente vir ons gemeente om nie kan help nie. En die voorsitter van die finansiële kommissie sê, ja, maar ons sal kyk sal geld oorbly, ons spaar ons geld vir 'n reënerige dag. En ek het vir myself gesê, wat se nonsens is dit? Is die Here se geld? Hy sê, ja nee, maar ons moet daarmee werk. Ons moet dit mooi bestuur. Ek sê, oom, ons is nie die Here se boekhouers nie. Ons is die Here se uitdelers. Ja, maar ons moet dit verantwoordelik doen. Ek sê, ja, maar soos wat jy dit nou doen, spaar jy dit. Die Here se geld is daar om te deel, vrygewig te wees. Kerk veg nog oor tiendes, ek weet nie hoekom nie. Nuwe Testament ken nie meer tiendes nie. Wanneer laatst jy die Nuwe Testament gelees? Hoeveel keer word na tiendes verwys? Ja, ek kan jou gauw help, ne? Lukas 18, Matteus 23, en dan is dit klaar. Jesus is nie meer positief daar oor nie. In die Nuwe Testament gee jy wat? Hoeveel?
Wel, as jy nog nie die Paulus gelees het nie, sal jy nie weet nie. Maar 2 Korintiërs 8 vers 1 tot 5 sê, praat hy oor die Macedoniërs. Hulle het hulle self aan die Here gegee en toe aan ons. En daarom het hulle aangedring, 2 Korintiërs 8 vers 1 tot 5, om te gee en hulle het meer gegee as wat ons gedink het. Dis hoe 'n Christen gee. Gee jouself. En as jy 'n persentasie daarin wil heg, dan moet jy maar gaan lees wat Johannes die Doper sê in begin van die Lukas evangelie. As die mense na hom toe kom, dan vra hulle wat moet ons doen? Hy sê, as jy 2 stelle klere het, gee 1 stel. So met ander woorde, hoeveel persent? Die helfte. En as hy laat, as Jesus later met die rykste ou praat en wie hy ooit op aarde te doen het, met Zacchaeus in Lukas 19, hoeveel gee Zacchaeus weg? Die helfte van sy besittings. So dis die enigste persentasies wat ek in die Nuwe Testament kry. Paulus sê, ek werk hard en ek leef vrygewig. Die evangelie van Jesus Christus. En Heer Jesus sê, om te gee, maak jou gelukkiger as om te ontvang. Paulus onthou 'n woord van Jesus, wat nou nie in die evangelie staan nie, maar wat Paulus geken het. En toe het hy gegroet en vertrek. Mag die Here gee dat sy woord diep in jou en in my hart insink. Kom ons bid. Dankie Here dat ons vandag saam kon reis. Here, ek staan diep skuldig as ek hierdie woorde hoor. Leer my Here om vrygewig te leef in Jesus se naam. Amen. Vrede tot volgende keer.